Woensdag 25 Oktober 2023. Wie van die twee wil julle hê moet ek vir julle loslaat? En hulle skreeu: Barabbas. Pilatus sê vir hulle: Wat moet ek dan doen met Jesus wat genoem word Christus? Hulle sê almal vir hom: Laat hom gekruisig word. Matteus 27 vers 21 tot 22. Tydens die Paasfees het die Romeine 'n Joodse gevangene vrygelaat om hulle goedgesindheid te toon en sommer so politieke gewin te kry. Pilatus, die Romeinse konsul of verteenwoordiger, gee die volk 'n keuse. Hy meen hy vind 'n briljante oplossing vir sy probleem. Hy wil die Jode tevrede stel, maar hy vind ook geen skuld in Jesus nie. Die Jode moet nou kies tussen Jesus en Barabbas. Barabbas was volgens die Bybel 'n berugte gevangene, rebel en moordenaar. Jesus was bekend vir sy goeie dade en wonderwerke. Maar teen sy verwagting in, gebeur die onwaarskynlike. Die volk kies dat Jesus, die goeie man, gekruisig moet word. Die verlore seun het reeds sy pa se erfdeel geneem en so sy bande met sy pa en broer gesny. Daar is geen gronde vir hom om as seun terug te gaan nie. Maar by die huis aangekom hoor hy in Lukas 15:22: Sit 'n ring aan sy vinger en trek vir hom sandale of skoene aan. Hierdie ring is 'n familiering wat hy ontvang. Dit herstel hom as 'n seun. Die sandale is 'n teken van 'n nuwe lewe wat hy kan loop. Nie Barabbas, die verlore seun, of sy ouer broer sou hierdie uitkoms die oggend van daai dag verwag het nie. Onwaarskynlik. As die uitkoms van menslike krag afgehang het, sou dit nie gebeur het nie. Maar die uitkoms van lewe hang nie af van menslike vermoëns en besluite nie, ook nie waarskynlikhede nie. Nee, dit hang af van Vader God se onwaarskynlike, verbasende genade. Jesus sterf vir Barabbas. Vader, vergewe sy sondige seun. Voel jy ook dat die bande van sonde wat jou bind, onwaarskynlik gebreek kan word? Dat God onwaarskynlik vir jou kan help en jou liefhet? Aanvaar dan die waarhede van vandag. Gaan na Vader met nederigheid en jy sal die onwaarskynlike vergifnis vir die ewige lewe in Jesus vind. Laat Vader toe om deur Heilige Gees se krag jou oorwinning oor afbrekende gedrag te vind en stap vry uit soos Barabbas. Onwaarskynlik, maar moontlik, al dink jy nie ook vanoggend dat dit vanaand sal gebeur nie. Hemelse Vader, Jesus is genoeg. Laat my asseblief vandag u onwaarskynlike genade leef en beleef en oorwin daardie dinge wat my knel, my sonde, my bindinge. Hier is ek, Here. Red my van myself, al dink ek nie dis moontlik nie. Help my om nuut te begin. Amen.